Die skoonheid aan die Weskus is baie uniek. En terwyl ons van skoon praat, West Coast Detailing in Saldanha Bay is die mense wat jy moet kontak as jy jou motor wil skoonmaak, as jy jou huis wil skoonmaak, en boonop is daar talle ander dienste wat hulle ook aanbied. So kom luister waaroor het ons met hulle gesels. Goeiemôre julle. Ons kuier lekker hier by die Hoetjies Bay Hotel in Saldanha en vandag is ons in die skoonmaakbedryf. En hier by ons sit 'n jong man wat vir ons alles gaan vertel van skoonmaak. Goeiemôre. Môre, Anita. Nou het ek alweer vergeet, dis nie Brandon nie, dit is Brad Win. Brad Win. Julle, dit is Brad Win van Detailing, maar Brad Win het 'n baie interessante werk met die skoonmaak. Dis nie sommer net skoonmaak met 'n mop en so nie. Vertel vir ons, wat doen julle regtig? Anita, ons het begin in 2021. Het ek net karre gewas van die huis af. En met dit het ek net besef daar is baie meer in dit. En soos ek aangegaan het, het ek gesien daar's kursusse in detailing. En ek was vir 'n kursus weg gewees in 2022 Johannesburg toe om 'n kursus te doen. So ek het papiere om sy karre te was. Maar dis Wat mos nou vertel jy vir my? Ek het nog nooit daarvan gehoor nie. Ja, so dit is meer soos dis nie net kar was nie. Dis soos 'n kar polish, kar se seats skoonmaak, alles ons laat lyk om weer asof hy van sy ma afkom. Soos wat ons noem valet. Dis wat jy doen. Yes. Ons doen Jy dit. maak vir hom dat hy lekker ruik hoor. Hy ruik lekker en hy lyk lekker. En hoe lank vat so 'n proses van een voertuig? So ons het verskillende pakkette. Die normale valet vat 'n dag. Dan het ons 'n valet wat 'n deluxe valet is wat 2 dae is. En elke pakket gaan net opper. Okay, maar wat is dan 'n 2 dae pakket? Wat doen jy daar? Dit is ons maak hom binnekant skoon, dis nou die full interior en die polish buitekant op. So ons die paint kan 'n bietjie dof lyk, vol skrappies en sulke goedjies. So dan maak ons dit weer mooi, laat hy blink. Dit lyk hy's oorgesprei as ons klaar is met hom. So dis ons het dit in my jong dae genoem glaze. Glaze, yes. Julle, dis ek raak al glaze. hoe slimmer hoe langer ek met hom kuier. Ja, dit is glaze, maar glaze bestaan nie meer nie. Of hy bestaan maar. Jy doen dit nou, Ons doen dit is paint dan nou enhancements. vir 2 dae en dan is jou kar soos nuut. Yes. Dit is soos nuut. Nee, dit klink vir my dit is wat ek moet doen. Maar julle, onthou julle, daar is 'n advertensie wat sê maar dit is nie al nie. Nou maar hierdie detailing is nog nie klaar nie. Vertel vir ons van die ander besigheid. Ons doen cleaning ook, soos 'n huis skoonmaak. Matte, banke, sulke tipe goedjies. So ons is meer by die gastehuise. So ons maak gastehuise skoon. En so as ek nou 'n gastehuis het, dan kontak ek jou. Jy gaan nadat my gaste uit is, ek gaan maak die hele plek weer netjies en skoon. En dan vir my volgende gaste om in te kom. Om in te kom. Maar as ek nou in my eie situasie kom en ek wil sê ek het nou hulp nodig om my huis een keer 'n goeie skoonmaak te gee. Dan doen julle dit ook? Ons doen dit. Ons doen dit. My hemel. Hoeveel spanne het jy wat werk? Ek het 2 spanne. Ek is meer by die karafdeling. My vrou is meer by die huisafdeling. Huis skoonmaak afdeling. Het jy as kind, het jy gedroom dat jy in hierdie tipe van besigheid sou wees? Ek het dit altyd gesê, ek wil my eie besigheid hê. Ek wil my eie Dit was eie jou ding doen. hartsbegeerte. Yes. Dis wat het gebeur het. So ek het by Te Virgo gewerk. En agterna het ek net, soos ek het begin kar was van die huis af, en toe het ek die werk gelos en voltyds in dit gegaan. My jene, dit is nou oulik. Is jy gebore hier in die Weskus? Yes, ek is van Saldanha, gebore in Vredenburg, maar ek is hier gemaak en gelaat staan. Okay, maar gelaat staan is ons dankbaar voor, né? Yes. Want nou leer jy ons regtig dat daar hoop is. Maak nie saak of jy in Saldanha is of jy in Paternoster of in Langebaan nie. Hier is hoop vir ons jong mense. Yes. As jy 'n droom het, Dit dan is. pursue jy dit en jy voer dit deur. Yes. Jy Dit is is. werklik waar, jy is regtig iemand Waarna ons jong mense kan opkyk. En baie dankie dat jy gekom het vandag. Nee, Dit is dis vir 'n ons plesier. regtig 'n voorreg om jou hier te hê. Gebore in Saldanha. Jy gee terug in die gemeenskap van Saldanha. Werk jy net in Saldanha? Nee, ons werk nie net in Saldanha nie. So ons werk in Jacobsbaai, Vredenburg, Paternoster, St Helena Bay, Velddrif, Langebaan. Dis nou die plekke wat ons nou En as dien jy op 'n die motor oomblik. skoonmaak, gaan jy na die eienaar se huis. Ek gaan tot by die kliënt se huis. So dit is 'n pluspunt. Jy vat nie jou motor iewers heen nie. Hulle kom na jou huis toe. Dit word al hoe beter. Of by die werk, by die kantoor, as u nou sê ons moet kom by die kantoor, dan gaan ons tot daar. Nou Ons ja. vat ons eie water en ons eie krag ook saam. Het julle gehoor? Hulle vat hulle eie water en hulle vat hulle eie krag saam. En dan maak jy dit daar op die perseel waar die voertuig staan skoon, die betaling geskied daar en jy klim in jou kar en jy gaan en jou kliënt is tevrede en gelukkig. Nou ja, julle, van soveel gemak het ek lanklaas in my lewe gehoor. Ek gaan al hulle inligting, hulle kontakbesonderhede in die kommentaar vir julle deel. En as jy jou kar wil laat skoonmaak, ordentlik wil laat skoonmaak, of jy wil jou huis laat skoonmaak, is West Coast Detailing die plek om te kontak. Ek wil vir jou sê baie dankie vir jou tyd. Dit was regtig lekker om met jou te Nee, gesels. dis 'n plesier, Anita. En dan net ek sommer weer moed vir ons jong mense. Kyk net wat kan gebeur as 'n mens wil. Nou ja, mooi loop.